Baie welkom hier by my program Vroue in Verhouding, waar ons elke week gesels oor hierdie belangrike onderwerp, omdat elke vrou, elke oomblik van die dag in 'n verhouding staan tot iemand. En vandag gesels ons oor vroue in verhouding met hulle lewensmaats. En as jy nou nog nie getroud is nie, moet asseblief nie afsit nie, want ons gaan goeie raad uitdeel wat jy definitief in die toekoms kan gebruik. Die eerste voorbeeld wat ek graag uit die Bybel uit wil haal, is die voorbeeld van Micha. Sy was met koning Dawid getroud gewees. En koning Dawid het die ark van die Here gaan terughaal en op pad na Israel toe was hy so dankbaar vir die voorreg wat hy het om hierdie ark te kan terugbring, dat hy met alle mag, sê die Bybel, voor God begin dans het. En soveel so dat sy boekleed afgeval het. En dit was 'n groot ervaring vir die Israeliese volk gewees. En almal het gekyk in afwagting en uitgekyk, wanneer kom Dawid aan met hierdie ark van God? En so ook Micha. Sy het hoog in die paleis by een van die vensters uitgekyk en gesien hoe Dawid uit sy klere uit, in ons terme sal ek maar sê, voor God dans. En in haar hart het sy hom geminag. En toe by haar kom, toe sê sy vir hom, hoe kon jy dit doen? Hoe kon jy jouself so verneder voor die slavinne en voor ander mense van hierdie volk? En jy weet, dit het God glad nie behaag dat sy minagtend op Dawid neergekyk het nie. En God het haar moederskoot van daardie dag af gesluit sodat sy nooit kinders kon hê nie. Ons moet versigtig wees wat ons vir ons man sê. Ons moet versigtig wees hoe ons hulle hanteer. Ons moet versigtig wees oor ons verhouding en ons houding met hulle. Want die Here kyk daarop en let daarop. Ons as vrou is gemaak, en jy kan gaan kyk in Genesis, as 'n hulp vir ons Adams. Maar daar was 'n ander dame gewees. 'n Dame met die naam van Sara. Eers was sy Sarai, en toe het God haar naam verander na Sara. Sara was Abraham se vrou gewees. En sy was baie, baie mooi. En haar verhouding met Abraham was anders gewees. Sy was sy halfsuster, en daardie dag was dit alright gewees om met jou halfsuster te trou. En Abraham het 'n interessante ding gehad wat hy met haar gedoen het. Wanneer hy gevoel het, sy lewe is in gevaar, wanneer hulle in ander lande ingetrek het, het hy met haar 'n ooreenkoms aangegaan en gesê, asseblief Sara, of Sara hier eerstens, as hierdie koning jou as vrou wil hê, dan gaan jy, en jy gaan terwille van my, sodat ek kan bly lewe, want hy gaan sien jy is 'n mooi vrou. En Sara het gesê, dis reg, sy sal dit doen, terwille van Abraham, sy was baie lief vir hom, en sy wou graag gehad het, dat hy moet bly lewe. Maar jy weet, ons teksvers vir vandag, is in Genesis 18, waar, toe was sy nou al verkoop gewees deur Abraham aan die farao van Egipte, en sy is weer teruggegee aan hom, want God het vir farao gesê, ek gaan vir jou slaan met baie pla, as jy hierdie vrou hou, dis nie jou vrou nie, dis Abraham se vrou. En toe het God vir haar en Abraham 'n belofte gegee, dat uit hulle twee gaan hy 'n nageslag vir hulle gee, hulle gaan 'n kindjie hê. En die Bybel sê, in Genesis 18, in haar gedagtes, het Sara gesê, sy het eintlik by haarself gelag, en gesê, hoe sal dit wees, nou dat my Heer al oud is? Selfs in haar gedagtes, het sy na Abraham verwys as haar Heer. Wat dink ons van ons mans? Weet jy, alles wat ons elke dag sê, en alles wat ons elke dag doen, begin by ons gedagtes. En daar is 'n spreekwoord wat sê, soos jy dink, so is jy. As one think, one is. En wanneer ons in ons gedagtes mooi dinge kan begin bedink, en dis hoekom die duivel ons ook daarop, die Bybel, ons ook daarop maan, om mooi dinge te bedink. Bedink die dinge wat daar bo is, sê die Bybel, sal ek nou sê die duivel. Hy is ook nou hier tussenin. Daarom moet ons let op ons gedagtes. En as ons van ons wederhelftes en ons lewensmaats kan mooi dinge dink, soos wat Sara gedink het aan Abraham, te dink sy, my Heer, dit moet eerstens die uitgangspunt wees, hoe ons van ons manne dink. Maak hulle ons kwaad? Definitief. Is hulle soms onredelik? Ek wil nie te veel praat nie, my man is heeltemal hier in die omgewing om te hoor wat ek nou sê. Maar as ons gedagtes kan begin beheer en volgens God se wil en welbehaag kan begin orden, gaan ons begin beheer neem oor ons monde. Want jy weet,
Maar nou jou man jou baie kwaad maak, is die eerste ding wat jy doen is, sekerlik, jy tel hy telefoon op en jou WhatsApp. Vir jou vriendin, vir jou ma, vir jou sister, vir jou familie. En jy sê, Piet, Koos, Klaas en Jan, wie ook al hy is, het my nou so kwaad gemaak. En hy is so onredelik en hoor net wat sê hy vir my. En weet julle wat is die hartseer achter alles? Jy en Jan, Piet, Koos of Klaas het lank alweer opgemaak en sit stuif teen mekaar vas, lekker lovey-dovey. En dan loop mama of vriendin of sister nog steeds met alles wat jy hulle vertel het in hulle harte rond en hulle oordeel en hulle is kwaad vir hom. En jy is lank alweer in die vrede, want die oppak is dan so lekker. Nee, kom ons wees nie soos Micha om met minagting na ons manne te kyk nie. Kom ons wees soos Sarah, dat ons selfs in ons gedagtes wanneer ons aan hom dink as my Heer, want ons is so lief vir hulle. Ons kan nie sonder hulle nie, ons wil nie sonder hulle nie, maar ons met ons gedagtes beheer, sodat ons woorde en dan ook ons dade daarvan kan spreek. Mag die Heer ons help, dat ons manne sal eer en vir hulle met respek sal behandel, want God het hulle vir ons as ons deel gegee, die Heere seën u.